Nou dat die wêreld alweer vir voor die hand liggende redes verander, kan ek help om te wonder hoe dit was in die tyd voordat goed verander het nie. Wanneer was dit nou weer? In 'n poging om 'n greep te kry wat aangaan in die wêreld, het ek 'n baie ou wetenskap-fiksieboek van Philip K. Dick, PKD, geraadpleeg. We Can Build You. Soos wat die titel impliseer, ontwikkel hulle in die 1980s 'n manier om mense te bou. PKD doop hulle simulacra, eerder as androïde, en ek hou nogal van daai onderskeid. Watter mense bou hulle? Mense uit die geskiedenis, soos Abraham Lincoln. Interessant dat die tegnologie van die toekoms ingespan word om iets van die verlede te herroep. Ek lees dit as 'n manier om te wys hoe tegnologiese vooruitgang nie noodwendig gelyk staan aan vooruitgang in elke sin van die woord nie. Wanneer die hoofkarakter vir die eerste keer met die nuwe Abe Lincoln praat, doen hy dit op 'n manier wat baie herinner aan hoe die meeste van ons met LLM's soos ChatGPT praat. Sir, I hate to bother you. I felt nervous, and yet at the same time I knew perfectly well that this was a machine I was facing. My going up to it and speaking to it this way put me into the fiction, the drama, as an actor like the machine itself. Nobody had fed me an instruction tape. They didn't have to. I was acting out my part of the foolishness voluntarily, and yet I couldn't help myself. Why not say to it, Mr. Simulacrum? After all, that was the truth. The truth. What did that mean? Like a kid going up to the department store Santa to know the truth was to drop dead. Ironies dat dit nie weerspieël hoe ons met mekaar op die internet praat nie. Glad nie so hoflik nie. Nietemin is dit maklik om vrywillig in die rol van die gekheid saam te speel. In elk geval, ek sê sommer tong in die kies dat ek wonder hoe dit was in die tyd voor dinge ooit verander het. In die tyd van hierdie skrywe lyk time travel maar braal onwaarskynlik. As dit dan so is dat min dinge sonder weerstand verander, moet ons tog wakker wees. Waaksaam dat die tegnologie van vandag en die toekoms nie bloot die wanpersepsie van 'n beter verlede aan ons voorhou nie. Dis mos meer soos agteruitgang.